Hi, welkom hier op die Oprah Show. Hey, Tou, is lekker om je te wees. Sjoeven, en het is ongelooflijk lekker om jou vandag hier te hee. Ek denk soveel mense het dit nou al gesê, Christel het dit gesê en Kenneth het dit gesê, maar het is regtig vir ons besonders om vir jou vandag hier by ons te hee. Ek denk Kenny het genoem van twee vrugte van die gees wat hy in jou gesien het. Die ene is liefde vir God en die ander een is jou nederigheid, maar ek wil praat van een derde vrug van die gees, wat ons nou in jou gesien het die afgelopen paar maanden, wat ons nou met jou gewerk het, is absoluut jou geduldigheid. So jou geduld met ons, ons het omtrent verwin en rondgemors, dan is die vrouwe show die 18e September en dan skuif ons uit en dan gaan ons weer een bietjie rond, maar jy was geduldig met ons gewees en jy het prachtig saam met ons gewerk, so dankie daarvoor. Ah, dis die grootste plesier, grootste plesier. So, Win en ons is nou hier vanoggend om vir jou, om jou story met ons te deel, soos wat Tanya nou ook begin het. En ek dink ons gaan een bietjie begin by die begin, jou reis met sang. So vertel ons een bietjie van jou reis met sang. Op watter ouderdom het jy begin besef, jy kan mooi sing, en wat het jy toe gedoen om jou talent te ontwikkel? Ach, baie dankie Sanet. Ek wil maar net ook net behoorlik môre vir almal sê. En dankie dat julle hier so is. Dankie ook vir die amazing band met wie ek volgende die stage kon deel. En ek is baie dankbaar dat ek hier kan wees. Sanet, so ek het basies redelijk laat eerst eindelijk begin met professioneel sing. Altyd van muziek gehou, as een klein sienkie het ek maar die ou CD playerkie aangesit en saam gesing en in die stoort gesing soos wat ons allemaal doen, maar niks rarig daarvan gedink nie. En toe het amper al gebeur asof dit, ek wil sê, die Here dit oor my pad gebring het. Ek en een van my vriende was ons schoolse ceremoniemeesters vir die talentcompetitie van daai jaar en het was in my matriekjaar gewees. So toe het ons een item gelever om net een bietjie schoolgees aan te moedig en daai type ding. En toe vir die heel eerste keer sing ek voor mense, niks daarvan gedink nie, sommer net nou, soos ek sê, om lekker net allemaal aan te moedig. En toe na die tyd kom mense na my toe en sê, hoor jy so mater, jy klink of jy ietsie daar so beet het, jy moet aan werk en jy moet het probeer ontwikkel. En ek dink dit was die hupstoot wat ek nodig gehad het om te sê, ok, dis hier net jy wat hou van wat jy doen nie, mense gaan actually moontlik luister. en nie vir jou vraag om stil te bly nie. So, dit was een goeie aanmoediging. So ja, dit was die begin van die journey. Ok, wonderlik. En hoe het toe gebeur dat jy ingeskryf het vir The Voice? Was daar enige iemand of enige iets wat jou gemotiveer het op daai stadium? Vertel ons bietjie daarvan. Ja, so ek denk net na school nou, natuurlijk na my matriekjaar het ek toe nou een breekjaar gevat en in plaas van om nou te wonder het ek net begin om alles in my muziek in te stort, die passie, en die gawe wat die Here vir my gegee te begin ondersoek. En ek dink dit het so 2 jaar gevat voordat The Voice deurgekom het. En dit was maar soos wat een mens moet begin in Suid-Afrika in enige plek eindelijk. Het was die dog show met 20 mense. Dit was een tannie se verjaarsdag hier, een oom se ietsie daar. En toe, ek dink so nabij aan die einde van 2015, toe kom hier die advertensie op die TV. En toe is het nou die heel eerste seisoen van The Voice wat Suid-Afrika toe kom. En ek sê vir my familie, ek sê vir my ma, my pa en my oma, hoor jy so, ek dink ek wil hierdie ding doen. En hulle was baie verbaas, want mense het van tevore al vir my gesê, ek was toen al so 2 jaar aan die gang wat ek nou begin sing het en so aan. En mense het vir my gesê, doen idols, doen hierdie ding, doen daai ding. En ek het net gesê, nee, dis nie vir my nie. En toe The Voice kom, toe is het asof, weer eens, asof ek net hierdie oortuiging kry dat hierdie is iets wat ek moet doen. En my familie het my van die begin af, selfs voor daardie groot geleentheid, van, kom ons sê, 2013, waar ek nou regtig dinge begin doen het, en daar buite gekom het, hulle net vir my absoluut so wonderlik ondersteun, en ek is baie bevoorreg om een gesin te heen, ons gesin sluit ons, my oma in, sy is deel van ons huisgesin, en ons is baie dankbaar dat sy deel van ons huisgesin kan wees, en ja, lang story kort, hulle was die drijf achter net die aanmoediging gewees wat ek nodig gehad het om te sê,
oor hierso, ons glo in jou, ons gaan jou ondersteun, as jy hierheen moet gaan of daarheen moet gaan, is ons saam met jou daar. En dit was wat ek nodig gehad het in die tyd, en dit was 'n baie groot seëning vir my. En ek sien hulle kom hulle beloftes na, ne? Wil julle nie net vir daai selfe ma en pa en ouma wat daar agter sit, lekker hande klap gee nie. ons is dankbaar vir julle ondersteuning van Vin, en van nou kan ons die voorreg hê om met jou vandag hier te kan sit. Ja, ek was van plan om self te bestuur in Swan en hulle by die huis te los, maar toe besluit ek, ach, hulle kan maar saamkom, ek sal so bietjie een oogie knip in die kar. Jy gaan hulle saamsleep. So, Vernon, behalwe die hupstoot wat The Voice jou sangloopbaan, vir jou sangloopbaan beteken het, wat se lewenslesse het jy uit daai proses geleer? Ek dink die grootste les wat ek geleer het, daar was natuurlijk een hele paar, maar die grootste een was om myself in 'n professionele manier voor te doen. Om regtig dit wat ek doen, nie net nou meer te sien as 'n passie en iets wat ek doen vir die lekkerte nie, maar om te besef dat met die talent, met die gawe die Here vir my a purpose gegee, 'n doel gegee. En daai doel was om meer as net mooi liedjies te sing en mense te vermaak om 'n verteenwoordiger van hopelik, en daai tyd moes ek nog dit toe leer, maar ek het dit al klaar geweet, sonder om het te weet, die gees weet soms goeders wat die vlees nog nie weet nie, en om 'n verteenwoordiger te wees van die Here se koninkryk. En dit was 'n journey om in het te groei en tot vandag te kom, maar die belangrikste ding was vir my om op The Voice te weet, hierdie is nou voor 'n klomp mense, ek het dit nog nooit gedoen op 'n TV of voor kameras of enigiets, en hoe om daai senuweeagtigheid wat 'n mens wel soms het, nog steeds te gebruik vir goed en dit te probeer omskep in emosie en in egtheid en eerlikheid en soms kwesbaarheid, want kwesbaarheid is soms nodig. En ek dink dit was vir my die grootste les, om net te weet dat, hoor hierso, jy doen nie net hierdie ding vir jouself of om jouself te verryk of wat ook al nie, jy kan gebruik word om 'n lig te wees. En, en ek dink dit was die grootste les wat ek geleer het. En ja, jy het beslis daardie energie omskep in emosie. As ons kyk na Bobby van Jaarsveld en hoe hy gereageer het op jou eerste sang wat jy gesing het. Maar hoe was het vir jou gewees om saam met hom te werk? Het was wonderlik. Ja, allemaal van hulle was baie, baie fantastiese mense om te ontmoet en saam mee te werk. Al vier van die beoordelaars. En ons het binnen, ja, Ina as coaches ook gehad wat nou natuurlijk met die stem opleiding in Swan ook gehelp het deur die hele proses van The Voice. En Bobby was so 'n wonderlike mentor gewees vir my, ook net 'n pragtige siel, pragtige mens, en ook die hart is absoluut daar so, en ek dink dit gaan 'n lang pad. En dit was mooi oomblikke wat ons gedeel het, en een van daai goedjies waarop 'n mens met groot aangenaamheid kan terugkyk en kan sê, sure, dit was 'n mooi hoofstuk van my lewe gewees. Ja. Wonderlik. So, vertel ons 'n bietjie van jou musiek. Wat inspireer jou, en skryf jy jou lirieke self? Ja, vertel ons 'n bietjie, wat is die storie agter jou stories? Ja, so ek is definitief 'n liedjie skrywer. Ek voel die belangrikste ding is om 'n persoonlike storie met mense te kan deel. Nou, op my heel eerste album, wat ons vandag hier so beskikbaar gaan hee, het ek nie al die liedjies geskryf nie, want toe was ek nog by platenmaatskappy geteken, en hulle het natuurlijk wonderlike mense wat een mens touwys maak en ook vir mense liedjies skryf, en deur die proses vat so fantastiese dinge by hulle ook geleer oor die kuns van muziek by mekaar sit, die composities en die type ding. En maar nou, 'n paar jaar later, wat ek al reeds 'n onafhanklike kunstenaar is en daai besluit gemaak het vir, net vir persoonlike redes, het ek absoluut die vryheid om my eie lirieke te skryf, my eie stories te deel. En ek dink my inspirasie is dieselfde. Ek luister na kunstenaars wat iets vertel wat diepte het. En iets wat, ek dink, een van die liedjies wat my oortuig het om te begin sing, was A-Team van Ed Sheeran. Want dit is 'n prentjie wat hy skets. Dit is nie die mooiste prentjie nie. Dit skets hierdie prentjie van 'n dame wat met dwelms te mekaar is, en hoe hy haar voorstel as iemand wat
deur baie, baie moeilike goeders gaan en allerhande figuurlike taal gebruik om dit voor te stel. En toe dink ek, dit bly nie net daar nie, dit sê vir mense iets oor iemand anders se ervaring en jy leer daar uit en toe dink ek vir myself, dis graag iets wat ek ook sou wou doen. En daai tipe ervarings met mense deel om te sê dat daar is hoop en daar is iets wat met jou kan resoneer, want ons allemaal gaan deur pyn. Pyn het nie een naam nie, pyn het nie een gezicht nie, pyn kan enig iets wees. Maar muziek is iets wat genesing bring en muziek is iets wat mense by mekaar bring. En ek dink dit was my inspirasie, natuurlijk my familie ook, natuurlijk die Here wat ek net wil eer. Dit is die grootste deel daarvan is, ek wil die Here eer vir wat hy vir my gegee het. En ja, dit is alles in die boks. Jy doen het op een wonderlijke manier. So, Vernon, glaukoom het jou op 6 gedeeltelik blind en op 17 totaal blind gelaat. En ek dink as so iets met jou gebeur, kan jy besluit om in totale hopeloosheid te verval, maar jy het nie. Wat inspireer jou? Hoe bly jy elke dag opstaan? Ek dink weer eens, ek het geleer dat, en my pa sê dit ook altyd, die Here kan my enige dag genees wat hy wil. Daar is nie een twyfel daar nie, daar is nie een tekort aan geloof om te weet dat dit kan gebeur as dit die Here se wil is nie. Maar ek weet ook dat soms is ons hier vir meer as net vir onsself. En ek het aan die begin, het ek het baie oor myself gemaak en ek het gedink, yes, like, hoekom is daar beperkings op die dinge wat ek graag wil doen? Ek wil selfs meer doen. En mettertyd het die Here vir my gewys dat ek kan 'n verskriklike, geseënde, vol lewe lewe. En net omdat ek nie kan sien nie, beteken nie dat dit daar is dan 'n kort aan enigiets anderste wat ek wel gegee is. En van die goeders om die waar te sê is, 'n mens dan dalk in 'n dubbele dosis gegee, as daar iets van jou, ek gaan nie sê weggevat is nie, maar as daar iets is wat nie deel van jou pakkie is wat jy gekry het nie. En ek het net geleer, vir al die laaste klomp jare, na skool was het een leerproces, en dan stamp een mens kop en een mens gaan af en jy gaan weer op, en jy gaan af en jy gaan weer op, tot op een punt waar mens net besef dat, hoor jy so, om my leven vir die Here te gee ten volle, en te sê dat, gebruik my vir dit wat ek kan verteenwoordig, vir dit wat ek goed kan beteken vir mense in die wereld. I want to live in God's will for my life, not my will for my life. En ek dink ek het selfs op 'n punt gekom, Sanet, as ek eerlik kan wees, dat as iemand van my moes vra, sal ek graag my sig wil terug hê, dan ek sal 2 keer dink, ek sal nie nee sê nie, maar ek, dis nie 'n vaste oortuiging van ja nie, want wie sê, dit vat my nie dalk weg van die plan wat die Here vir my het nie. Soos ek sê, ek glo regtig, ek het 'n fantastiese lewe. Ek het 'n vol lewe wat ek lewe, ek ontmoet mense, ek het baie liefde in my lewe, ek het my getuienis wat ek kan deel, ek kan vir mense sê dat die Here is die antwoord op al die vrae. Ons gaan soek dit oral anders en alles kom terug na die Here toe. En ek weet, ek brei sommer nou 'n bietjie uit, maar dis maar wat op die hart gelê word nou. En ja. Ek dink ons allemaal luister baie goed na jou. Baie dankie daarvoor, Vernon. So, jy sê jy lewe vol lewe en jy is ook 'n kranige cricketspeler wat al op internasionale vlak gespeel het. Vertel ons bietjie daarvan. Hoe werk het as jy gesigsgestemd is? Ja, so blinde cricket is baie dieselfde soos normale siende cricket. normaal is dalk nie die regte woord nie. Dit is een ander vorm van cricket, kom ons sê maar so. En wat het anders te maak, in plaas van die standaard leer cricketbal, het ons harde plastiek cricketbal, wat dan eisterballetjies in die binnenkant het, so dat het een geluid kan maak, natuurlijk. Want dit is een soort van wat ons nodig het, as ons nou nie kan sien waar die bal is, ons moet hoor waar die bal is. En die ander goeie nuus is, vir enig iemand wat wonder wat die ding is, gaan 11 blinde oukies nou op die veld maak en hoe gaan hulle oor die weg kom as hulle nou allemaal nou in mekaar gaan vasthardloop soos afkophoenders of ietsie. Die goeie nuus is, daar is 'n verdeling van mense wat heeltemal blind is soos ek.
en dan wat swaksiende is en is, en dan wat, ja, wat beter kan sien as dit maar nog steeds sal kwalificeer as in die kategorie, in een van die drie kategorieën. So, dan het ons een lekker spanpoging, allemaal werkzaam, en jy rol die bal, in plaas van om oorarm te gooi, bouw jy onderarm, en jy kan hom lekker vinnig bouw, jy kan hom laat hop en whatnot, en natuurlijk een mens maak staat, so dit is rarig een spanpoging, en het was vir my so groot voorreg om, van jongs af, ja, ek het van jongs af het ek een groot liefde vir cricket gehad, ek denk, nou, daar was een spesifieke wedstrijd gewees tussen Suid-Afrika en Australië in 2006. En dit was die 4-3-8 game. En dit was een besonderse wedstrijd gewees van net die underdogs, soos hulle sal sê. En hoe Suid-Afrika teruggeveg het en net die gees van deursettingsvermoe wat daar deurgekom het, het vir my ook regtig passie gegee vir dit. En toe het ek van jongs af deel geword van ja, die cricket opzet bij ons school, daar was onderrig voor ons gegee, en ja, toe het ek deel geword van nummer 1, die plaaslike span, toe die Boland span, en toe heel wat later, in my matriekjaar, was daar Suid-Afrikaanse proewe gewees, en ons het maar net een kans gevat en gesê, kom ons gaan, een paar van ons ouwens in die school, want het was oop voor ons gewees om ook te gaan, en die dag het ons die proewe gedoen, net my best gegee en toe na die tyd toe sê hulle, hoorie so, ons oorweeg jou, as ons so iets sou oorweeg, sou jy oorsee saam met ons gaan, want die rest van die ouwens is allemaal 26, 27, 28 en op, en ek is een matriek seun, en hulle vraag toe, sou jy, as daar iets soos dit sou gebeur, so, ja, ja, oom, ja, natuurlijk, ek voel oorsee gaan, kom ons gaan, en lang story kort, toe is ek gekies om vir Suid-Afrika te verteenwoordig in die T20 wereldbeker wat in Indië 2012 gespeel was, en het was een wonderlijke ervaring om my land te verteenwoordig en om al die ander lande se mense te ontmoet en Indië bietjie te verken, en ach, het was net een wonderlijke ervaring, so baie, baie dankbaar vir daardie geleentheid wat ek gekry het. En jy speel nie nou meer nie? Sanet, nee, die ding is, ek het nog steeds al liefde vir het en ek wil baie graag nog steeds speel, maar in Suid-Afrika is dit nie iets wat al op hierdie oomblik gesien word as 'n volwaardige beroep nie. Die lande soos Indië en Pakistan is gekontrakteerde spelers in Suid-Afrika, doen ouens dit nog maar steeds vir die liefde. So die groot ding gaan wees, as ek my werk moet los om vir 3 maande oorsee te gaan toer of iets soos dit, gaan dit natuurlik dinge kan beïnvloed. Ek moet nog steeds brood op die tafel sit en al die goedjies. Ja. So, ek probeer om van tyd tot tyd net vir die liefde daarvan nog steeds terug te gaan na dit toe en te sê, ek wil net vir a bykie na die bane toe gaan en bykie gaan bed en saam met 'n paar vriende te doen, en dan is het altyd verskrikkelijk lekker, en ek het al vraag gehad soos, wat kan ek nog meer gedoen het, maar ek dink omdat ek reeds toe 12 twee wereldbekers gespeel het in 2012 en 2014, was ek dankbaar om te sê, ek dink ek het my doelwitte daar bereik, en natuurlijk al my aandag gaan aan my geloof en in my loopbaan. So dit is, ja, ek dink het was die regte besluit gewees. Ek mis dit soms wil ek net daar rond hardloop op die veld en my ding doen, maar ach ja, alles het ons maar tyd en plek. Absoluut. So, Wyn, en tweede laaste vraagie. COVID het ons allemaal se lewens verskillend affekteer, en sommige van ons gaan deur baie groot uitdagings as gevolg daarvan. Maar sommige van ons het ook uitdagings al voor die tyd gehad, so dit gaan nie net oor COVID nie. Jy gaan elke dag van jou lewe deur seker een van die grootste uitdagings wat 'n mens kan beleef. Watter inspirasie kan jy bied aan ander wat uitdagende tye in hulle lewe deurgaan, of dit nou fisies, emosioneel, innerlik, uiterlik is, watter motivering en inspirasie het jy? Ek dink die grootste raad wat ek, of advies wat ek kan gee, en ek is maar nog 'n jong man, so dit gaan nie wees vir allemaal nie, maar dalk is al iemand vir wie dit gaan help. En dit is dat, ek het vinnig net uitdaan geraak, maar ek het al foute in my lewe gemaak, en die foute was as gevolg van die feit dat ek gedink het, ek weet beter, as gevolg van die feit dat ek dink, ek gaan dinge uitfigure op my manier, en
die afwesigheid van die Here in my lewe was die grootste seer wat ek ooit kon hê. Dat ek moes leer deur goeders op die verkeerde plek te gaan soek, dat ek kan dit net by die Here vind, was op die einde van die dag 'n blessing, want dit het my gekry tot waar ek nou is. So, ek weet die mens praat baie van, sal die mens weer so iets doen? Ek gaan nie sê ek sal alles weer wou gedoen het wat ek gedoen het, as ek dink aan van die foute wat bevraagtekenbaar is en so nie. Maar op die einde van die dag, die Here se genade was altyd daar gewees. En die Here het gereed gestaan om my terug te vat en vir my gesê, hoor hierso Vernon, wat jy soek, daai leemte wat jy binne jou beleef, is vir my bedoel. Niks anders te gaan het vul nie. En ons allemaal het, hulle noem het in Engels, a God-sized gap. En is net vir die Here bedoel. En ek het geleer met tyd dat al die antwoorde wat ek soek, is by die Here. So, daai persoonlike verhouding maak alles soveel beter. Ek het 'n aanhaling gehoor rukkie terug wat sê, happiness is circumstance dependent, but joy is not. Joy is God dependent. So wat dit beteken is, dat ons kan geliefde aan die dood afstaan en ons kan nog steeds joy hê. Dit klink vreemd. Dit klink vreemd dat ek kan nog steeds vreugde hê terwyl my hart breek. Maar dit is iets wat in 'n mens se gees gebeur, nie wat gebeur wanneer ek die lotto gewen het en happy is, of wanneer ek die kar gekry het wat ek wil hê, of die meisie date wat ek graag wil date, of wat ook al nie. En dit het vir my geleer dat hou net vas aan die Here in alles. Praat met hom wanneer dit seer maak. Sê vir hom hoe ek voel, sê vir hom hoe ons voel. Deel met hom soos wat ons met 'n vriend sal deel, want die Here is basies ons vader en terselfdertyd ons vriend, ons helper, ons raadgewer. En net om te weet dat 'n mens kan alles by die Here kry. Soek allereers die koninkryk van God en al die ander dinge sal bygevoeg word. En ek dink die koninkryk dinge is die dinge wat 'n mens volmaak. Ek weet van biljonêers wat ongelukkig is en totaal depressief is. Want wat ook al ons sê, ons het nodig aan die buitekant om ons daai deurbraak te gee, it's not the thing. Dit is die Here en net die Here kan 'n mens volmaak en 'n mens daai gemoedsrus, vrede en vreugde gee wat alle verstand te bowe gaan. En Sanet, ek weet ek praat lank, maar as ek nog een ietsie op hierdie gedagte kan sê, is dat veral in die laaste jaar en 'n half van my lewe, ek gaan vir julle myself as 'n voorbeeld gebruik van hoe woord oor jou lewe spreek, alles vir jou verander. Daardie woorde wat geskryf is in God se woord, in ons Bybel, dis nie net mooi gedagtes nie. Al daai gedagtes soos, ek is die kop en nie die stert nie. As jy dit oor jouself spreek, al voel jy soos die stert, raai wat, jy word die kop. Jy word die kop, want jy spreek God se waarheid oor jou, nie die fisiese waarheid nie, die geestelike kom eerste. En dit het vir my lank gevat om dit te snap, maar wanneer dit voel asof iets teen jou kom, sê jy, geen wapen wat teen my gevorm word, sal suksesvol wees in die naam van Jesus Christus. En daai demoontjies of wat ook al hulle is, hulle moet gehoor gee aan daai naam, so hulle het nie regtig 'n keuse in dit nie. En dalk moet jy dit 10 keer daai dag doen, dalk moet jy dit 100 keer die ander dag doen, maar die waarheid is, dit word jou realiteit. Jou geestelike realiteit spoel oor in die fisiese en manifesteer in die fisiese. En dit is net amazing. Dit, van die goeders wat ek beleef vir die laaste 2 jaar in my lewe, kan nie verduidelik word nie. Dit kan nie verduidelik word deur ek het iets reg gedoen om te verdien wat met my gebeur het. Die Here kom en verander dit wat ek oor myself spreek. Wanneer ek nie lekker voel nie en iemand vra vir my hoe gaan dit, ek sal soms sê, hoorie so, ek het dalk vandag 'n moeilike dag, maar ek sal terselfdertyd wil sê, maar ek is baie geseend. Ek is nog steeds baie geseend. Ek is oorvloedig geseend. Ek ervaar die Here se goedheid en guns oor my lewe. En dit is soms belangriker in die oomblikke wat 'n mens dit nie voel nie. Selfs meer belangrik om dit dan te sê as die kere wanneer mense dit voel, want dan is ons nou klaar daar. So ek meen, dit is net 'n bietjie advies en dit is nou 'n lang, lang story, maar ek hoop dit kan iets vir iemand beteken. Die Here se woord en wat hy oor ons sê is soveel kragtiger as wat ons oor onsself kan sê as wat ander mense oor ons kan sê. So.
Sjoe, awesome getuienis. Dankie, dankie Vernon. Wow. Laaste vraagie. So, wat hou die toekoms in vir jou musiek? Waarna kan ons uitsien? Is jy besig met interessante projekte? Ons is hard besig. Ek produce ook self musiek. Weer eens iets wat die Here oor my pad gebring het, wat net so 'n wonderlike ervaring is. Daar was aan die begin 'n vraag gewees of iemand wat blind is, dit sal kan doen. En daar is toeganklikheid, daar is toepassings wat, of apps. Dit klink vreemd om te sê, apps is toepassings op fone en rekenaars. Wat dit moontlik maak. So ek skryf, ek bou self die musiek en natuurlik gee dit vir my lekker in diepte toegang tot wat, hoe ek dit wil vorm en daai tipe ding. En natuurlik met die inspirasie wat die Here my gee oor wat kan ek deel. So daar's projekte wat ek dan ook met ander mense aanpak en ons glo dat in die volgende paar weke gaan ek 'n nuwe liedjie opneem en dat hy sal so Desember uit vrygestel kan word. So op die musiekvlak glo ek regtig daar's nog amazing dinge op pad. Maar op 'n mens wees vlak, wil ek sê dat ek het nie te veel planne vir myself nie. En ek sê dit regtig uit die diepte van my hart. Ek weet soms sê mense goedjies omdat dit mooi klink. Maar uit die diepte van my hart, as die Here my nie vooruit gaan nie en ek doen iets wat nie in sy wil vir my lewe is nie, is ek, dan is dit terrible. Dan is ek verlore, dan ek het niks binne myself wat my kan sustain nie. So wat ook al die Here vir my kies en die pad waarop hy my wil vat vir die toekoms, vra ek vir hom, Here, maak my gewillig, maak my bruikbaar en maak my instrument in die hand. So ek wil nie dit beperk tot dalk net dit of dat wat ek gaan doen nie. Wie weet waarvoor die Here mens kan gebruik. Daar's amazing dinge wat ek selfs nie eers kan dink en droom nie, maar wat die Here heel waarskynlik vir my dink en droom. En in daai geval is ek net bly om elke dag te kan sê, die Here wys vir ons meer en meer van hom elke dag. Elke liewe keer wat ek voel, yes, like, Here, ek het nou alles geleer wat ek kon leer en u leer ken soos wat ek kon en nou voel dit asof daar nou nog 'n struikelblok is en hierdie keer voel dit asof dit nie genoeg is nie. Dan kom die Here en hy gee vir mens nog meer. So daar sal nooit 'n geval wees van dis nou die einde en die Here was nie genoeg nie. Hy sal altyd meer byvoeg. So wat ek wil sê is dat ek sien uit na die groei. Ek sien uit na om oor 2 jaar of oor 1 jaar weer met julle te gesels en dan te sê, yes, like, die Here het selfs meer van homself aan ons almal kom reveal. En ek dink dit sal 'n groot, groot, groot seëning wees. En ons kan sien, jy is reeds 'n awesome instrument in sy hand. So, sjoe, Vernon, dankie. Dankie vir jou getuienis. Dankie dat jy jou hart met ons deel. En ek wil ook net sê, daar is 'n tafel, daar voor by die vrouebedieningstafel, het Vernon sy CD's en die dames sal daar wees om CD's te verkoop. So, baie dankie daarvoor, Vernon, dat ons stukkie van jou kan saamneem met ons huis toe. Nogmaals baie dankie, hoor.